PD Solar. We help you save money on power. Tyd om 'n bietjie te gesels oor sonkrag saam met Francois Botha van RPD Solar. Goeiemôre. Goeiemôre, altyd lekker om hier te wees. Ja, en ek raak altyd so opgewonde as ek hoor van alternatiewe energie moontlikhede en produkte. Wat is RPD Solar se missie? Nou, RPD Solar is 'n spesialis in energiebesparing, asook in die omskakeling van solar na alternatiewe krag vir so 12-13 jaar. 8 takke reg oor Suid-Afrika, markleiers nou vir 5-6 jaar in Suid-Afrika. En as ons het kyk met watse probleem sit ons? In krag in Suid-Afrika. Ek meen, as jy kyk wat gebeur met ons kragrekening oor die laaste 2-3 jaar, het meer as verdubbel, terwyl die produksie en die beskikbaarheid weer van daai krag drasties afgeneem het. So ons sit in betaalduur vir krag, R2,000-3,000 vir 'n huishouding se kragtrek, ons nou al vir 'n gemiddelde huishouding, maar ons weet ook nie altyd of ons krag kan beskikbaar het nie. Nou dis waar RPD Solar inkom op die einde van die dag ons kliënte bewus te maak van alternatiewe krag en die innovasie van alternatiewe krag in Suid-Afrika op die einde van die dag. En dit is maar regtig die toekoms. So dis hoekom mense so opgewonde is daaroor. Hoe vergelyk RPD Solar se produkte met die res van die mark se produkte? Nou wat RPD Solar bietjie uniek maak, want ons baie alternatiewe besighede in Suid-Afrika, baie alternatiewe produkte in Suid-Afrika. Wat ons voel RPD Solar bietjie uniek maak, is die feit dat ons spesialiste oplei in die alternatiewe kragveld. So ek sal iemand oplei om te kan weet wat se pakkette hy moet aanbeveel vir 'n kliënt as die kliënt nou huishoudelik is, plaaslik is, industrieel is, even besigheid. Die spesialiste gaan uit na die perseel toe en doen 'n volledige ontleding van die kliënt se behoeftes of die perseel se behoeftes en stel volgens dit dan 'n pakket op wat by die kliënt gaan pas. Tjo, dis lekker. Hoe werk hierdie sonkrag en spesifiek julle produkte, Frans? Ek is daar's baie alternatiewe produkte. Die oukies wat ons op fokus is jou sonstelsels. Nou daar's twee hoof sonstelsels. Die een is jou wat ons noem jou off-grid stelsel. Op so 'n stelsel het jy glad nie Eskom of jou munisipaliteit nodig nie. Geen ander energie verspreider nodig in Suid-Afrika nie. Jy's onafhanklik. Rede hoekom is jy het jou panele vir die dag, jy het jou batterye vir die aand en jy het natuurlik jou inverter. Die ander stelsel is redelik nuut in Suid-Afrika, maar doen ontsettend goed in Suid-Afrika en dis jou grid tie stelsel. Jy het slegs panele nodig met so stelsels. So jy het glad nie batterye nodig. So stelsel het 'n 25 jaar garantie op die einde van die dag. Wat se pakkette bied julle vir kykers wat dalk op 'n klein skaal wil begin en dan later uitbrei na 'n ten volle off-the-grid stelsel? Nou, ons het altyd 'n lekker promosie wat ons hier by julle bied. Dan sê ons het nou 30% afslag vir al ons produkte op die einde van die dag. Nou, die pakkette wat ek vandag bietjie meer op lig wil gee op die einde van die dag, is die pakkette wat nou die meeste in Suid-Afrika geïnstalleer word. Nou, en dis pakkette wat jy nou genoem het, 'n pakket waar jy op kleinskaal kan begin. Dis wat ons noem jou micro-inverter stelsel. Hy gaan normaalweg vir 39,000. Ons bied hom nou vir ons luisteraars en kykers al buite vir 26,000. Die ander pakkette sou nou bietjie groter gaan, kyk jy na jou 3 kW off-grid stelsel. Dis batterye, panele en jou inverters. So stelsel is normaalweg vir 86, ons bied hom nou 'n promosie vir 65. Dan kan jy nou weer kyk na jou grid tie pakkette wat normaalweg vir 74 is en ons doen hulle nou vir 52,000. Nou al daai pakkette is so plus minus 20 tot 30% afslag wat ons vir ons luisteraars bied vir die eerste 30 luisteraars of kykers wat ons dan kontak. Nou om deel te wees van daai promosie, SMS met die woord solar na 4336. Ek weet die mense is dalk op die paaie. Ek herhaal hom net weer vir julle 4336. En maak seker jy doen daai SMS want dit is 'n baie lekker aanbieding. Definitief. Baie dankie dat jy kom kuier. Het Frans maar 'n bietjie sonlig letterlik in ons lewens gebring. Baie dankie. Al die wonderlike alternatiewe kragmoontlikhede, SMS nou solar na 4336 om uit te vind hoe jy off the grid kan gaan. RPD Solar. We help you save money on power.